In ons gemeente en in die gemeenskap waar ons bly, is daar soveel pyn en seerkry en verliese hierdie afgelope ruk. En as een van die predikante in die gemeente, is dit baie keer 'n swaar emosionele las om te dra om almal te kan ondersteun, te kan moed en praat. En ek het vir myself gevra, wat verwag die Here van my in hierdie tyd? Want ek kan nie alles vir almal wees nie. En die Here het vir my 'n deel kom gee in 1 Tessalonisense 5 wat ek met julle wil deel vandag, want dit het my 'n nuwe blik kom gee op wat die Here van ons verwag, wat die Here van my verwag, van jou verwag. Want net soos wat ek mense moet ondersteun en self al verliese ervaar het en self al deur swaar tye gegaan het in hierdie coronatyd, besef 'n mens, ons het ondersteuning nodig, ons moet mekaar bemoedig en wat verwag die Here van my en van jou in hierdie tyd? Hoe moet ons lewens lyk in hierdie tyd? En ek lees daarso 1 Tessalonisense 5 vers 16, 17 en 18. Nou daarso sê Paulus vir die gemeente in Tessalonika, hulle moet mekaar versterk, bemoedig, moed inpraat, eensgesind wees, vrede ervaar en dan kom hy met wees altyd bly. Bid gedurig. En wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. En toe ek het lees, toe dink ek, joh, dit is al wat ons kan doen in hierdie tyd, sodat ons lewens anders lyk om mense te kan help bemoedig. So ons moet bly wees. Nou, waaroor kan ons bly wees? In 'n tyd wat almal seer het, pyn ervaar, siekte ervaar. En toe besef ek, die feit dat Jesus homself gegee het, opgeoffer het, maak dat ons kan bly wees, want hierdie wêreld is 'n tentwoning. Bid gedurig is die tweede ene. Is verhouding, ons staan in verhouding met die Here, so ons kan met enige iets na hom toe gaan. Ons kan al ons emosies vir hom kom gee. En derdens, lewe uit dankbaarheid. Want hierdie genade wat Christus vir ons kom gee deur sy kruisdood, moet maak dat ons uit dankbaarheid lewe, want niks wat ons doen, kan maak dat ons dit verdien nie. Dis net genade. So hoe antwoord ons op hierdie dankbaarheid? Hoe lewe ons hierdie dankbaarheid oor die genade wat die Here vir ons kom gee, ten spyte van hoe die wêreld rondom ons lyk? En dis deur sy vreugde in jou lewe sigbaar te maak. Want op so 'n manier doen jy wat die Here van jou verwag, om net 'n lewe van dankbaarheid te leef. En so kan ons mekaar bemoedig. En ek hoop jy is vandag bemoedig, juis dat die Here jou kan gebruik om anders te lyk in hierdie wêreld, dat die mense nie sal fokus op die swaarte en die seer wat daar is nie, maar dat hulle die klein dingetjies in die lewe en die groot ding van Jesus Christus wat homself gegee het, in dankbaarheid sal uitleef in heerlikheid en in vreugde. Wees geseën.